1 Korintiërs 7 vers 25. En ons gaan net gaan tot bij vers 38. Ek gaan nie 39 en 40 doen nie, want dit gaan oor wederwees en volgende week gaan ek die hele preek doen oor wederwees. So 1 Korintiërs 7 vers 25 tot 38, enkelskap. En kom ons bid dan eers saam en dan hoor ons die woord van die Here. Hemelse Vader, baie dankie dat ons ook U kan vra om ons te begelei, net soos wat die musiek ons begelei om te sing, dat U ons begelei om te lewe. As enkel mense, as getroude mense, wederwees, geskeide mense, dat ons toch nie ons identiteit daarin vind nie. Maar maak nie saak wat ons status in mense se oë is nie. In U oë is ons kinders van God. In U oë is ons wedergebore, nuwe skepsels, Christene, disippels van Jesus Christus. Ons vra dat U vir ons lei en ons 'n geopende oor gee om U woord te hoor. Amen. Nou, die meeste getroude mense, myself inkluis, verstaan nie die frustrasies van enkellopendes nie. Verstaan nie die versoekings van enkellopendes nie. Ek het nou een paar enkel mense sommer net 'n boodskap gestuur hierdie week en gesê, help my bietjie, sê my, wat is julle uitdagings? En ek gaan nou 'n paar van die dinge noem wat hulle gesê het, maar ek gaan 'n paar ook noem wat ek self oor gedink het en bietjie navorsing gedoen het. So eensaamheid is een, is 'n uitdaging, is 'n frustrasie, daai eensaamheid, 'n versoeking tot pornografie, om pornografie te kyk, of 'n versoeking om romantiese verhale te lees en miskien selfs vroue tydskrifte te lees wat jou opwek tot seksuele gevoelens. En dan om seksueel losbandig te leef, dis 'n versoeking om net te sê, trek net in by die ou, trek net in by die meisie, ons hoef nie te trou nie, en hulle lewe in seksuele sonde. Of 'n vrees dat jou biologiese klok is besig om uit te loop. En jy wil graag kinders hê, so as jy trou en dis die Here se plan, wat as jy eers trou laat in jou lewe en jy kan nie meer kinders hê nie? Of dan om God se goedheid te betwyfel, om God se beloftes in twyfel te trek en te begin bevraagteken, wanneer hy sê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, maar jy is alleen, of wat van Psalm 37 vers 4, verlustig jou in die Here, hy lig hier die begeertes van jou hart. En ek dink beide getroude en enkel mense misverstaan daai vers. Beteken nie, wees bly in die Here en dan gee jy wat jy klaar wou weggehad het nie. Nee, dit beteken, hy sal jou die regte begeertes in jou hart gee, en daai begeertes vervul ook, as jy in hom verbly. En dan ook om die Here se wysheid te bevraagteken, wat is die doel met my enkelskap? Hoekom is ek enkel? En dan 'n versoeking om bitter te begin voel teen die Here, en depressief te begin voel, want jy het hierdie droom gehad, dat teen 30 as jy getroud, jy het al gesien, jy het jou eie gesin, en jou eie hond, wat met die kinders speel, en nou is jy al verby 35, of dalk is jy al verby 40, of dalk ouer selfs, en dat is niks. En Spreuke 13 vers 20 sê, een hoop wat verbrysel word, maak jy hartsiek, het jy die hoop gehad, en dan werk het net nie uit nie. Jy moet groot lewensbesluite alleen neem. En dan moet jy nou natuurlik al die verantwoordelikheid dra, alleen. Daar is niemand wat saam met jou dra daaraan nie. En dan miskien 'n versoeking tot jaloers wees. Wanneer jy op Facebook kyk, en mense se WhatsApp status, en jy sien hoe gelukkig is hulle, kyk hulle gesinne, hulle Kersfees, hulle vakansies, hulle saam wees, en ook 'n versoeking om jaloers te raak, want al jou vriende, al jou vriendinne om jou, hulle trou, en jy trou nie. Jy is alleen, jy voel in die pad as jy by jou getroude vriende kuier, het voel of jy 'n vyfde wiel in die wa is, jy pas nie in nie, en dan selfs 'n versoeking en 'n uitdaging om 'n emosioneel afhanklik te begin raak, want jy het nie 'n lewensmaat nie, en nou is daar net vriende, en is gewone vriende, niks fout daarmee nie, maar nou is daar hierdie versoeking om emosioneel afhanklik te raak, jy kan nie meer sonder daai vriend lewe of sonder daai vriendin lewe nie. En dan natuurlik by die werk. Nie net die werk nie, maar familie ook, die druk van ongelowiges, die druk van ongelowige kollegas, ongelowige familie wat sê, hoekom wil jy wag om seks te hê tot jy getroud is?
Wat is fout met jou? Nee, en is die uitdaging, en verkoop jou skoonheid, jy is aantrekkelijk. Dit is verkeerd as jy nou so rarig sleg aantrek, maar jy is een getrouwde vrouw. Maar kom nou, jy is nie getrouwd nie. Het is nie verkeerd om onbeskeie klerendrag aan te trek nie, of kleren aan te trek nie. Geniet die aandag, en dan die versoeking om die aandag rarig te geniet van getrouwde mans en getrouwde vrouwe. Want jy weet, daar een bykie belangstelling, en iemand sien my raak, en dalk leer hulle by jou aan. En dan een versoeking om sympathiek, een sympathieke oor te hê, sympathiek te begin luister, want die man by die kantoor deel al sy huweliksprobleme met jou, die vrou by die kantoor deel op huweliksprobleme met jou, en nou is dit een versoeking, en hulle, jy weet, deel die huweliksprobleme, jy wil daarna luister, jy wil een oor gee om te luister, en daar kan een emotionele gehechtheid raak, een emotionele verbintenis met die persoon aangaan, en dan een versoeking ook, een frustratie, jy kom by die huis na werk, daar is niemand om jou dag mee te deel nie. Jou hond kyk net vir jou, as jy dit doen, en jou kat stel nie belang nie. So daar is niemand om een oor te gee, jou vreugdes, jou frustratie, jou uitdagings, jou hartseer, wat jy by die werk beleef, of in jou leven beleef, en dan een versoeking natuurlijk, om maar net met die ongelowige te trou. Jy het lang genoeg op die Here gewag, hier is iemand wat belang stel, ja, het is een ongelowige, maar ten minste is hulle moreel. Hulle is daarom een vriendelike en gawe persoon. En dan, een frustratie vir baie enkellopendes, dat selfs Christene maak asof jou identiteit van jou huweliksstatus afhang, terwyl die Bybel sê, jou identiteit is in Christus nie, en is jy getrouwd of nie getrouwd. Hulle dink iets, daar moet iets fout wees met jou. En jy is al voorbij 35, jy is nog nie getrouwd nie. Daar moet iets verkeerd wees. En dan allerhande onsensitieve opmerkings van selfs Christene, en hulle bedoel het nie noodwendig so nie, maar dan type dinge van wat die Here wil jou leer om met hom tevrede te wees. En as jy dit geleer het, dan gaan hy vir jou levensmaat stuur. Jy weet so asof die mense wat dit sê, daai getrouwd is, asof hulle tevredenheid geleer het, en hulle is, Christus is net alles vir hulle, jy weet. En dan begin jy ook wonder, tuchtig die Heere jou miskien. Is dit miskien, het jy nie iets fout gedoen en die Heere straf jou vir iets, so kom jy nog enkel is. En dan weet ek nie, ek nie met die ongetrouwdes, hierdie bespreek nie met die enkel mense, maar ek het maar net uitgedink en ek dink, miskien is ek reg. En ek het al hier oortree ook. Almal soek vir jou een levensmaat. Almal soek vir jou een levensmaat. En hulle dink is so opwindend, jy gaan op een blind date, hulle weet, hier is die 25ste in die jaar. En dan kan ek verstaan, hier die volgende twee stories wat ek jou gaan vertel. Die ene het ek op die internet gelees, die ene het ek het by iemand gehoor, wat seker maar een grapje is. Maar die ene dink ek is rarig. Hier die ou skryf die ook nou navorsing doen. One man was so fed up with being asked, are you still single? That he began to respond, are you still married? Of die een wat ek gehoor het van, hierdie man by elke trouwe is een enkel jong man. Wel, jong man, ek weet nie of hy al voorbij 35 of al in sy leven, maar by elke trouwe, dan sal die tanniekies wat vir hom sê, you're next. En toe begin hy reageer, by die volgende begrafnis, toe sê hy vir die tanniekies, you're next. Luister hier, om enkel te wees is nie een vervloeking nie. Is nie een vervloeking nie. Paulus gee, en dit is eintlik die gees wat Paulus inspireer, hier is goeie redes wat mense het vir hoekom hulle enkel is. En ek dink hierdie wat ek vanavond gaan preek, dit is nodig ja natuurlijk vir enkel mense, maar ek is bly die getrouwde mense uitgekom. Want ek dink ons moet leer, wat is die frustraties van enkel mense, die versoekings? Ons moet leer wat in enkel persoon sy leven aangaan, dat ons sensitief kan wees teenoor hulle nie, ons sensitief sal wees nie, dat ons hulle verstaan, dat ons hulle kan bemoedig, en dat ons reg vir hulle kan bid. Ek het eerlijk nie geweet van al hierdie frustraties van enkel persoon. Ek het een paar daarvan geweet, maar baie daarvan was my, joh, dankie, dat julle my gehelp het om my preek voor te bring. Vir vanavond. So, die eerste rede vir enkelskap het Paulus gee is verdrukking. En dis in vers 25 tot 28. 1 Korintiërs 7, ek lees vers 25. In verband met die maagde
het ek geen bevel van die Here nie, maar ek gee my mening as iemand wat deur die barmhartigheid van die Here betroubaar is. Ek meen dat het goed is vanwe die aanstaande nood, dat het goed is vir 'n mens om so te bly. As jy aan 'n vrou verbonde, moenie losmaking soek nie. As jy los van 'n vrou, moenie 'n vrou soek nie. Maar as jy tog trou, sondig jy nie. En as 'n maagd trou, sondig sy nie. Maar sulke mense sal verdrukking hê vir die vlees, en ek wil julle spaar. Gideon Strauss het ons laas woensdag aand, was het laas woensdag by die bid hier, toe vertel hy ons, was het al laas sondag, van 'n vriend van hom wat nou oorlede is, 2 weke gelede of 3 weke terug, sê die man dood aan COVID, hy was 1 jaar getroud, 1 jaar, dis wat Paulus hier bedoel, om daai selfde rede sê Paulus in vers 28 hier vir ons, eintlik vers 26, sê Paulus, enkelskap is goed, hy sê, ek meen dat het goed is vanwe die aanstaande nood, van, as gevolg van die probleme wat binnenkort gaan kom, sê Paulus, is het goed dat jy enkel is, en wat hy daar bedoel het, mag dalk wees die hongersnood, wat deur die hele Romeinse Rijk gekom het in die tyd van keizer Claudius, Handelinge 11 vers 28 het voorspel, of hy mag verwys na die vervolging, wat minder as 10 jaar vanat hy hierdie woorde geskryf het, toe kom daar 'n vervolging die onder keizer Nero, wat hy die Christene begin uitmoor het. En so Paulus sê, as gevolg van daai dinge, dis goed dat jy enkel is, amper soos in die tyd van Jeremia, Jeremia 16, want die Babyloniërs gekom het, toe sê die Here vir Jeremia, moenie trou nie. Hy het geweet, Jeremia se vrou binnenkort, al die hongersnood gaan kom, al die slegte dinge, en hulle gaan mense doodmaak. So toe sê die Here vir hom, moenie trou nie. So, hier is Paulus se raad, nou sy raad hier, dis nie een directe opdracht van die Here nie. Hy sê dit in vers 6 en vers 25, in verband met die maagd het ek geen bevel van die Here nie, maar gee my mening. As iemand wat deur die barmhartigheid van die Here betroubaar is, so dit is betroubare raad wat ek jou gee, en dan in vers 40, sê Paulus heel in die einde, laaste sinnetjie, ek meen dat ek ook die gees van God het. So dis die Heilige Gees wat vir Paulus hierdie wysheid gegee het. So Paulus sê nie, dis 'n opdracht van die Here, jy mag nie trou nie. Maar hy sê, ek dink is baie goeie raad, aan die hand van die omstandighede, in die lig van die omstandighede en die swaarkry wat op pad is. Praat hy nou met hierdie enkel mense of hierdie maagde, soos hy hulle hier noem. En dis veral toepaslik, dink ek, vir Christene hierdie raad in lande, vervolgde lande soos Iran byvoorbeeld, of Afghanistan. Dis goeie raad vir hulle om te sê, dis beter dat jy nie trou nie, want dink maar daaraan, dis baie makliker om te vlug as vervolging kom, as jy enkel persoon is. Dan is het makliker om te vlug. As jy getroude persoon is, dis bietjie moeiliker om jou vrou te vat in die hand en 3 klein kindertjies en te probeer vlug. Of in 'n situasie soos dit, as hulle jou gaan vang, jy stel jou gesinslewe in gevaar. Waar is die vrou? Waar is die kinders? Jy stel hulle in gevaar en die stres, kan jy dink aan die stres daarvan, die gewig van daai stres wat jy in die tronk is, en hulle gaan jou doodmaak en jy wonder wat gaan van my kinders word? Wat gaan van my vrou nou word? Of wat sal van my man en my kindertjies word? Of as die man en die vrou in die tronk is, erger. Ek kan net dink, J.B. Lightfoot, ek kan het nie beter as hy sê nie. Hy sê, a man who is a hero in himself becomes a coward when he thinks of his widowed wife and his orphaned children. Nou, in die context van waar ons nou is, ek dink COVID is ernstig. Ons sien het in ons gemeente. Ek dink nie, dis so groot soos wat die wereld sê nie, maar ek dink, daar is COVID. Ons weet, daar is COVID en ons sien die gevolge. Nou, selfs in 'n tyd soos nou, of kom ons sê in 'n tyd van oorlog, kan jy dink Eerste of Tweede Wêreldoorlog, of kom ons sê in 'n tyd soos die Spaanse griep, wat 'n ernstige pandemie was, enkelskap is beter in sulke tye. Leon Morris sê, when the high seas are raging, it's no time for changing ships. Sê nie, ek is enkel, ek wil trou, ek weet, dis Tweede Wêreldoorlog, maar kom ons trou. Jou man gaan dalk nie terugkom van die slagveld nie. En so dis hoekom Paulus ook in 'n context van vervolging sê, in vers 27, hy sê, is jy aan 'n vrou verbonde? Ek glo nie, hy praat van verloving dan. Party ons dink hy praat van verloving, ek dink hy praat van die huwelik. En die rede hoekom,
is als gevolg van vers 39. Een vrouw wat dier die wet gebonden is, dier die wet gebonden zolang as haar man lewe. Die vrouw is gebonden aan haar man dier een huwelijk. Als hij doet gaan, sê dit kan sy weer trouw. Diezelfde Griekse woord wordt in vers 27 gebruikt. Is je gebonden aan een man. Het gaan oor die huwelijk, jy is getrouwd. En so as jy getrouwd dier die huwelijk verbind is aan een man, sê Paulus in vers 27, moet nie skei nie, moet nie wil vry raak nie. Nou net wanneer die omstandighede is moeilijk, hier is vervolging, hier is oorlog, hier is pandemie, hier is ziekte, nou wil ik sky, hier is lockdown, hier is economie, ek het my werk verloor, kom ons moet maar sky, ons gaan nie hierdie mas opkom nie. Nee, jy moet juist by jou huweliksmaat bly, want jy wil hulle bystaan deur die moeilike omstandighede en hulle vir jou. En dan sê hy in vers 27 verder, hy sê, as jy los van een vrou, wat beteken dit? Beteken nie, jy was nog nooit getrouwd nie. Wat het verbonden geteken, beteken net nie, jy is verbonden aan een vrou. Beteken getrouwd, moet nie wil losraak nie, beteken moet nie skei nie. Nou sê hy, as jy los is, bedoelende, jy is reeds geskei, moet dan nie een vrou soek nie, sê hy in vers 27 in die einde. So denk baie mooi, as jy sommer net gauw weer vrou soek, vooral in moeilike tye, want dalk gaan jy nie lang getrouwd wees nie. En die maat gaan van jou weggevat word, soos ons net naar die voorbeeld van Gideon se vriend, wat dood is, nadat hy een jaar getrouwd is. So denk baie mooi voor jou trouw, en daar is nog een rede om jy met mooi denk voor jou trouw, nie net in moeilike tye nie, maar as jy trouw, there's still death do us part, tot die dood ons skei. Daar is nie uitkomkans, nou wil ek uitkom, want dinge is nou moeilik nie. Die Bijbel sê jy moet getrouwd bly, selfs as die omstandighede moeilik is, in gezondheid, ziekte of gezondheid, sickness and in health, nee, riches or poverty, al die goed wat hulle sê voor die kansel. So vers 27, moet nie een vrou soek nie, hy het in vers 10 en 11 sê Paulus, as jy geskei is, moet nie weer trou nie, of raak versoen met jou huweliksmaat, eindelijk sê hy voor het, moet nie skei nie, moet nie skei nie. Nou die Bijbel geef ons twee toegevings vir egskeiding, en daarover gaan ek preek, jy het gesien daar op die skerm met die afkondigings. Die een is, as daar seksuele sonde is, as daar egbreek is, dan mag die ander party, is daar toegeving, Matteus 19 vers 9, daar is goeie vriende van my, wat sê, dis nie wat die vers sê nie, ek hoop, om as ek die tekst preek vir jou te wys, dit is wat die vers sê. So, seksuele sonde is die toegeving vir egskeiding, en die ander toegeving vir egskeiding, 1 Korintiërs 7 vers 15, is wanneer die ongelovige party, kom ons sê, hier is twee ongelooviges, hulle trouw een komt op bekering, en dan wil die ongelovige nie getrouwd wees met die Christen. Hulle wil hierdie huwelik beëindig, hulle wil waai, hulle wil skei. Dan staat toegeving wat die Here sê, die persoon, vers 15, is nie gebonden tot die huwelik nie, hulle is vry, hulle kan weer trouw, en dit sal ek ook oor preek. Nou, in die omstandighede, sê Paulus, ja, daar is die toegevings, vir mense wat die, op die gronde geskei is, om weer te kan trouw. Maar Paulus sê in die omstandighede, einde vers 27, moet nie een vrou soek nie. Het is beter om nie te trouw nie. Maar, vers 28, as jy trouw, en jy vat dan nou een vrou of een man, dan sondig jy nie, sê die tekst vir ons. En toch, al sondig jy nie, as jy gaan trouw in moeilike omstandighede, jy moet weet, tye tye kom, en al is het nie eens moeilike omstandighede soos lockdown of COVID of wereldoorlog of enige so iets vervolging nie, selfs in gewone omstandighede, het is nie makkelijk nie, het is nie maanskyn en rose heeltyd nie, daar is uitdagings in die huwelik wat enkel persone nie het nie, enkel persone, jy het uitdagings wat getroudes nie het nie, en andersom, en hy sê in vers 28 dit, maar as jy trou sondig jy nie as een maagd, trouw, sondig sy nie, maar sulke mense sal verdrukking hê vir die vlees, en ek wil julle spaar. Dis nie makkelijk vir twee mense uit verskillende agtergronde, ewe skielik is julle in mekaar se gesig. Ewe skielik word jy wakker, en jy het altyd lekker wakker geword, maar nou blaas iemand sy asem hier reg in jou nees. Ewe skielik moet jy alles deel. Dis nie makkelijk nie. En is nog moeiliker vir enkel mense wat vir jare enkel was. Jy was verantwoordbaar teenoor niemand nie, jy hoef nie vir iemand te gesê het, ek gaan uit, ek kom later terug nie, jy het gekom en gaan soos jy wil, nou skielik moet jy iemand anders 'n dagboek in ag neem.
Nou ewe skielik, jy moet hulle voorkeure in ag neem, hulle afkeure, waarvan hou hulle nie, en het was nie so nie, vir 30 jaar, 40 jaar, 50 jaar, hoe lang jy enkel was. So moet nie denk, hier wil ek gaan al my probleme oplos, hier wil ek gaan al my probleme uitsorteer nie. As ek net 'n man het, sal ek gelukkiger wees. As ek net 'n vrou het, sal ek gelukkiger wees. Ja, jy sien sommer die huwelik. Man, daai Hallmark Christmas prins, weet nie wat jy alles kyk nie. En jy sien daai stories en hoe romanties die ou is, en hy is altyd gaaf en altyd vriendelik en maak altyd die deur vir jou oop en alles wat jy in romantiese komedies sien, het gaan net so wees. Luister, om getrou te wees, ek het dit vir jou gesê, daar is uitdagings wat enkel lopende mense nie het nie. En dis vooral moeilik in die beginjare, ek gaan jou gou twee stories vertel oor my en Deedrey. Ek het daar nie gesê, ek gaan hierdie vertel nie, maar sy sal nie omgee nie. So dis vooral moeilik in die beginjare van die getroude lewe, julle moet mekaar leer ken. So, ons is net getroud, ons is nie eers 'n maand getroud nie. Ons het trou die 6de December 2003, Hierdie is nou naby aan die 25ste. My familie kom vir Kersfees. Dit was vir Deedrey oorweldigend. Hier kom my pa en my ma en my broer en my twee susters en allemaal crash daar in ons twee slaapkamer woonstel vir Kerstyd. Die ander story is ook oor Kerstyd. Ons moes leer, ons het nie dieselfde groot geword oor Kersfees nie, oor hoe dit werk nie. By Deedrey se familie as dit Kerstyd is, sit allemaal die heel tyd by mekaar en kuier. My familie as het Kerstyd is, het werk het anders. So, omdat haar familie so werk, is een van ons, seker 'n paar jaar in, en ek kry 'n John Piper boek vir Kersfees. En ek gaan lê op die bed en lees my John Piper boek, terwyl allemaal buite sit en kuier. En die van skoonfamilie dink, is hy kwaad vir ons. Ja, ek het 'n boek gekry, hoe gee jy my boek vir Kersfees, ek mag hom nie lees nie, ek buite sit en met allemaal kuier. So, dit moet ons, moes ons uitklaar en uitsorteer. My familie, as het Kersfees is, elke doen sy eie ding. So een lê op die bed en slaap, twee gooi buitenkant op die grasperk, gooi hulle frisbee, die ander een kyk, die ander twee kyk story in 'n kamer, 'n film, die ander sit om die kombuistafel en kuier, twee ander, ons het 'n redelike groot familie, die ander sit miskien en speel kaart of een of ander bordspeletjie, en Deedrey sit stoksiel alleen in die sitkamer. En sy dink, hierdie familie hou nie van my. Maar jy sien die verskille, en hoe jy amper saam gedwing word deur 'n huwelik, as jy trou in een gesin, en nou moet ons gewoond wees aan mekaar, en gewoond raak aan mekaar. En dan praat ons nie eers van kinders kry, want as jy kinders kry, daar is 'n hele klomp nuwe uitdagings wat jy dan by kry. En jy kan maar vir die ouer mense in die gemeente vra wat kinders het, hoe ouer jou kinders raak, hoe groter raak jou sorge en jou bekommernis, is nie net hulle wat aan die laste, hulle laste is jou laste, al is hulle uit die huis uit. Miskien nog erger as wat het was toe hulle in die huis was. So dis die type goed wat Paulus teen waarskie in vers 28, ek wil julle verdrukking spaar, ek sien julle gaan verdrukking hee, ek wil julle beskerm. En nummer 2, tweede rede vir hoekom mense enkel bly is verganklikheid, vers 29 tot 31. Maar dit sê ek, broers, die tyd is kort, van nou af moet ook die wat vroue het, wees asof hulle nie het nie. Die wat ween, asof hulle nie ween nie, die wat bly is, asof hulle nie bly is nie, die wat koop, asof hulle nie besit nie, die wat hierdie wêreld gebruik, asof hulle dit nie ten volle gebruik nie, want die gedaante van hierdie wêreld gaan verby. Jy weet mos die werk veeverhale, vir al die ou veeverhale van Hans Christian Andersen en die Grimbroers, en dan, hoe sluit die veeverhaal af? Of a Disney veeverhaal, and they lived happily ever after. Ja, happily ever after. En party mense leef in hierdie wêreld so, asof hierdie wêreld het gaan happily ever after wees, asof hierdie wêreld is al wat daar is, asof die huwelik net vir altyd gaan hou. En Paulus sê, moenie so leef nie. Hy sê dit vir ons in vers 29, reg in die begin daar. Dit sê ek, broers, die tyd is kort. Tyd is kort. Tyd in hierdie wêreld is min, meer vervolging kom nader in sy konteks. COVID het klare impak gehad op ons gemeente, dit impak gehad op jou vriendekring, dit impak gehad op jou familie, dit het 'n impak gehad op jou kollegas. En so hy sê hier, hy waarskie, tyd is kort, jou lewe is so, dan is dit verby.
So moenie vir die huwelik lewe nie. Moenie lewe vir jou maat. Jy weet, as jy dit die maat, jou lewensmaat begin verafgod, die Here kan daai lewensmaat in 'n oomblik wegvat. En dis hoekom in vers 29 sê, die wat trou moet leef asof jy nie getroud is nie. En Paulus bedoel nie daarmee, o, skeep jou vrou af nie, skeep jou man af nie. Hy bedoel net daar, jy moet lewe asof jy die lewe nie vir altyd gaan hou nie, want dit is net so. Kan nie vir die huwelik lewe nie, en dan as die lewensmaat dood gaan, sê hy, die wat treur moet lewe asof hulle nie treur nie. So bedoelende, dat die trane gaan afgeveer word, as Jesus kom. Moet nie so in 'n gat raak, jy kan nooit weer daar uitkom, en die lewensmaat is weggeneem. Of vreugde in die wêreld vind, hy sê die wat bly is, asof hulle nie bly is, jy vind al jou vreugde in die wêreld, jy lewe vir werk, jy lewe vir besittings, jy lewe vir geld, jy lewe vir hierdie wêreld, hy sê, jy gaan alles verloor as jy sterf. Die wêreld en alles in hierdie wêreld gaan verby gaan, vers 31 se einde. Die gedaante van hierdie wêreld gaan verby. Dit geld vir die huwelik. As die huwelik, as Jesus weer kom, is daar nie meer huwelik tussen man en vrou nie. Matteus 22 vers 30. Dit gaan verby gaan. So waarop moet jy fokus? Jy en ek moet fokus op die ware huwelik. Die verhouding tussen Jesus en sy kerk. Jesus en sy bruid. Een verhouding met Christus. Eerder is wat ons nou die huwelik tussen 'n man en vrou begin verafgod. En sodra jy afgod begin maak van die huwelik, die volgende ding is, jy dink daar's fout met enkellopende mense. Want hoe is hulle 35, hulle is nog nie getroud nie. Hoe is hulle 40, hoe is hulle 45, hulle is nog nie getroud nie. Of hulle was getroud en hulle is geskei. Wat ook al die rede mag wees. En jy begin dink daar's fout, en die, ja, die rede eintlik hoekom hulle seker nie getroud, hulle kom dalk uit 'n gebroke ouerhuis. Hulle pa het hulle nooit geleer en ma het hulle nooit geleer van hoe 'n vrou moet wees, hoe 'n man moet wees. En eintlik, hierdie arme enkel mense, jy weet hulle mis die hoogste doel in die lewe, naamlik om getrou te wees. En eintlik, getrou te wees is glad nie die hoogste doel in die lewe nie. Jy mis dit as jy so dink. Die hoogste doel in die lewe vir enkellopendes en vir getroudes is om God te verheerlik. Of jy eet of jy drink, wat jy ook al doen, doen alles tot verheerliking van God. Hierdie volk wat ek geskep het, vir tot my eer, om my te verheerlik, Jesaja 43 vers 7 en vers 21. En daar's enkellopende mense wat dit beter doen as getroude mense. 'N enkellopende mens wat God verheerlik in sy of haar lewe is beter af as 'n getroude mens wat nie God verheerlik met hulle lewe is. En andersom natuurlik ook. En natuurlik, jy kan die Here net verheerlik deur Jesus, want Jesus was ook enkel vir 33 jaar. Ons kan net God verheerlik deur Jesus, wat in sy enkelskap God verheerlik het, in sy hele lewe God verheerlik het. En aan die einde gaan sterf het aan 'n kruis, want ons het God nie verheerlik nie. Die God wat ons gemaak het en vir ons lewe gegee het. En hy het die straf vir ons sonde gedra. En daai God verheerlik in jou enkelskap gaan ook gebeur deur dat jy 'n verhouding met hom het, 'n persoonlike verhouding met hom het, deur dat die Heilige Gees in jou woon en die Gees jou verander om in jou enkelskap soos Jesus te wees. En as jy dit doen, dan sal jy nie depressief raak nie. En jy gaan nie bitter raak want jy is nie getroud nie. Dit gaan nie eintlik 'n groot faktor in jou lewe wees nie, want jou hele fokus is, hoe kan ek my Vader verheerlik, of ek nou enkel is of getroud is. Derde rede vir enkelskap wat Paulus gee, verdeelde aandag. Vers 32 tot 35. En ek wil hê dat julle onbesorg moet wees. Die ongetroude is besorg oor die dinge van die Here, hoe hy die Here sal behaag. Maar die getroude is besorg oor die dinge van die wêreld. Hoe hy sy vrou sal behaag. Daar is ook onderskeid tussen 'n vrou en 'n maagd. Die ongetroude is besorg oor die dinge van die Here om heilig te wees na die liggaam, sowel as na die gees, maar die getroude is besorg oor die dinge van die wêreld, hoe sy die man sal behaag. Ek sê dit tot julle eie voordeel, nie om julle van jul vryheid te beroof nie, maar met die oog op 'n welvoeglike en onafgebroke toewyding aan die Here. So jy ken die term ADHD. ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Maar Jaco. Soos iemand sê, ek is nie aandag afleibaar, kyk die skoenlapper. Ja, so ADHD, dit is onder andere mense wat
en ek gaan 'n preek daaroor hê ook, dis mense wat nie te lang kan fokus of concentreer op een ding nie. Party mense het geestelike ADHD. Hulle is geestelik aandag afleibaar, hulle verdeel hulle aandag tussen Jesus en die dinge van hierdie lewe. Nie noodwendig sonde nie, maar net Jesus en die dinge van hierdie lewe. Dis hoekom Dawid in Psalm 86 vers 11 sê, hy sê, Here, verenig my hart. Ek wil nie 'n verdeelde hart hê nie. Verenig my hart om die naam te vrees, of Jesus wat gewaarsku het van daai man. Nee, ek kan nie na die koning se bruilof toe kom nie, ek het getrou. So hier's verdeelde aandag hier. En dis wat Paulus wil keer, sê hy in vers 32 en vers 35, wil hê jy moet onverdeelde aandag hê op Christus alleen. En dis hoekom hy sê, enkel Christene, julle moet mooi luister, julle enkel Christene, julle het voordele en voorregte wat getroude mense nie het nie. En hy sê, hy bespreek het in vers 32 tot 34. So enkel gelowiges, sê hy in vers 32 nou, hy sê, die ongetroude is besorg oor die dinge van die Here, hoe die Here kan behaag. En dan weer, dan praat hy van die vrou en 'n maagd. Nou die vrou daar gaan eintlik oor 'n ongetroude, party vertalings vertaal dit so, en dan die ander een 'n maagd. So die ongetroude praat nie van iemand wat nog nooit getroud was nie. Paulus het gesê in hoofstuk 7 vroeër, in vers 8, vir die ongetroudes en weduwees. Weduwees, jy het jou man verloor deur die dood. Ongetroudes, jy het jou man verloor deur egskeiding. Hoe? Hoekom sê ek so? Vers 10, hy praat met die getroudes en dan sê hy, hulle moet nie skei nie, en dan vers 11, maar as die vrou skei, moet sy ongetroud bly. Daar's weer die woord, ongetroudes. So dit is ongetroudes, weduwees en dan maagde. Maagde, nog nooit getroud nie, ongetroudes, hulle is die geskeides, en dan die weduwees het jou man verloor deur die dood. En so Paulus sê vir hulle, hierdie ongetroude gelowige, daai ongetroude wil weet, hoe kan ek die Here behaag? Hoe kan ek geestelik groei? Hoe kan ek hom dien? Hoe kan ek rein wees? Hoe kan ek heilig wees in my liggaam? Hoe kan ek rein en heilig wees in my gees? In vers 32 en 34. Die getroude Christen, hy verdeel sy aandag. Nee, dit beteken nie elke getroude doen dit nie, maar dit beteken maar dis die natuurlike ding. Hy dien die Here, maar hy wil ook sy vrou tevrede stel. Sy dien die Here, maar sy wil ook haar man tevrede stel, vers 33 en 34. Kom ek gee jou 'n voorbeeld, want dit is nou 'n bietjie abstrakt. Dit is nou net teorie. Kom ek gee jou 'n voorbeeld. So, hier sit die Christen man, hy wil graag meer geld gee vir sendelinge. Maar sy vrou wil hulle met die badkamer oordoen, of 'n nuwe kombuiskaste insit. So, hy wil versending gee, maar hy gee nou 'n bietjie, verstaan jy? Of jy vat die Christen vrou, sy wil graag Bybelstudie toe kom, maar man sê, nee man, ek kom by die huis en dan sê jy op pad Bybelstudie toe, ons het te min tyd mekaar, ek wil meer tyd met jou spandeer, en buitendien, die kinders het môre skool, hulle moet vroeg in die bed wees, en asseblief, en nou kan sy nie Bybelstudie toe gaan. So, haar aandag is verdeeld, sy wil die Here dien, maar sy moet ook haar man tevrede stel. Die enkel man, die enkel vrou, wel, hulle kan meer tyd aan die Here wy, potensieel, kan hulle meer tyd aan die Here gee, hulle kan onverdeelde aandag gee, so moenie enkelskap as 'n straf sien nie. Sien enkelskap as 'n geleentheid, as 'n kans om jouself aan die Here te wy, vers 32, vers 34, onverdeelde aandag. Jy het voorregte, ek sê dit weer, wat ongetroude mense nie het nie, of wat getroude mense nie het nie. Jy het daai voorregte, jy kan dinge doen, jy het nie 'n man of 'n vrou wat jy moet in die saak eers ken, voor jy daai ding doen met hulle gesag. Jy kan op 'n kort termyn uitreik gaan Mosambiek toe. Jy kan in die sendingveld ingaan. Jy gaan vervolgde land, kan jy 'n sendeling gaan wees, soos 'n vrou wat jare terug deur ons gemeente ondersteun is, 'n enkel vrou, sy was 'n sendeling in Jemen, wat 'n vervolgde land is. Jy kan die hele aand, jy kan van die werk af terugkom, die hele aand op jou bank lê en 'n goeie Christelike boek lees en geestelik daardeur verryk word. Jy kan meer tyd wy aan die woord, meer tyd aan vas, meer tyd aan gebed. Dit kan jy gee, soos 1 Timoteus 5 vers 5 praat van weduwees. Hulle het nie meer 'n man nie, hulle wy hulle self aan gebed. Jy kan die hele Saterdag uitboek en sê, ek gaan ou mense besoek, ek gaan by 'n kinderhuis betrokke raak. Jy kan geld gee vir sendelinge, soos F.F. Bruce. F.F. Bruce was 'n Britse kommentator en teoloog, en F.F. Bruce het nie matte in sy huis gesit nie, want hy daai geld, wat baie geld is vir ordentlike matte, het hy gesê, ek wil dit vir sendelinge gee. Nou, en as F.F. Bruce getrou het, sy vrou gesê, nou darling,
Ons is met matte, vooral in Engeland. Jy kan uitbly, jy kan by die vrouwe bybelstudie bly so laat jy wil. Jy kan laaste huis toe gaan, na die vrouwe bybelstudie. En die ander met huis toe gaan. My man het gesê, ek met 38 wil hy graag, ek moet by die huis wees. Jy kan weder wees, nooi vir etes, om al die weder wees. Familie, familiese kinders, die vriendese kinders, gemeentese kinders, jy kan allemaal vat van milkshake. Net op diezelfde tijd. Ek weet Susan bijvoorbeeld, al broerse kinders. Dis nou maar net wat ek sien Susan, het lyk hulle baie van jou en jou baie van hulle. Sy bring hulle saam kerk toe, en sy doen seker wat my sussie gedoen het, my jongste sussie toe sy enkel was. Och, ons kinders het daarvan gehou. Sy het hulle gevat om te fliek, en gevat vir roomhuis, en gevat vir burgers, en gevat vir melkskommel, en ek weet my kinders hou baie van die enkel mense in die kerk. Hulle is mal oor John Longley. John, koop jy kyk, my kinders hou baie van jou. Hulle hou baie van John Longland, en ek weet, Nicole het baie geniet saam met Nelly, uitgegaan vir job shadowing, net om te kyk, het sy raak na ouers, en ek dink aan die toekomst, en sy hou baie daarvan, en het tyd geniet saam met Nelly. So ja, doen so iets. Sien jy die geleenthede wat jy sou hê, wat een getrouwde mens nie het nie, wy jouself op die manier aan die Here. Dit is nie verkeerd van jou, om een saterdagochtend in die mall te spandeer, en winkels of een hele dag, as jy, dat is een bietjie erg, dan kom ons sê een halve dag, as jy in die mol is, maar om al jou aandag daan te gee, jy is nou enkel persoon, so jy tyd, nou wy jy dit alles aan die mol, en jy wy dit alles aan jou TV reeks van romantiese stories wat jy kyk, en boeken wat jy lees, en een loopbaan jaag om geld te maak, en net te oefen en oefen en oefen, want jy wil uiterlik mooi lyk. Luister, waar is die innerlijke mooi lyk? Waar is die karakter? Waar is die innerlijke focus? Waar is wat Paulus hier sê? Enkel mense, onverdeelde aandag, jy het die potentiaal meer as die getrouwde persoon. Want jy het die tyd, meer as die getrouwde in termen van, ek nie die huweliksmaat en die kinders, ek my aandag myself amper deel in vyf, vir allemaal een stukkie gee. So moet nie sig oor, jy lees Genesis 2 vers 18, is nie goed dat die mens alleen is nie, en jy sien dit gebeur nie vir jou in een huwelik nie, beteken nie dit gebeur nie, want jy is deel van een geestelike familie, jy is deel van een lichaam, hier is jou familie. Nou dit beteken nie, jy mag nie lewensmaat soek nie, want Paulus sê toch hier, is nie sonde as jy trou nie, beteken nie, jy mag nie lewensmaat soek nie, maar die enkel persoon, wat al die, op die toewijding focus, op Christus focus, soos ek nou net hier genoem het, as jy die ding ontdek, van ek kan met onverdeelde aandag, ek kan meer doen in die dienst van die Here, jy sal een mate van vervulling geniet, wat die meeste getrouwde mense nooit ontdek nie, en nooit vervul. Hulle vind nooit die vervulling, vers 35. Ek sê dit tot julle eie voordeel. Paulus sê, ek sê nie, jy mag nie trou nie. Hy sê dit, nie om julle van julle vryheid te beroof nie. Ek sê nie, jy moet nie trou nie. Ek sê net vir jou, as jy op die Here fokus, einde van vers 35, met die oog op welvoeglike en onafgebroke, onverdeelde toewijding aan die Here. Laat my denk aan, ek gaan nie die ouse naam noem nie, want party ken hom. Dis 'n vriend van my, hy was vir 40 jaar enkel. Hy het eers getrou toe hy 40 is. Daai ou, van sy bekering af, het alles in die stryd gewerk om die Here te dien. Vir daai 20 jaar van enkelskap. Hy het in sy vroeë 20, ek dink hy was 20 of 21 toe hy tot bekering kom. Hy het alles in die stryd gewerk. Dis wat Paulus hier bedoel. Okay, laaste, nummer 4. Selfbeheersing. Daar is 'n rede vir enkelskap. Vers 36 tot 38. Maar as iemand meen dat hy onwelvoeglik met sy maagd handel, en sy oor die jeugdige leeftijd is, en dit so moet wees, laat hom doen wat hy wil. Hy sondig nie, laat hulle trou. Maar hy wat in sy hart vaststaan, nie onder dwang verkeer nie, maar mag het oor sy eie wil, en dit in sy eie hart besluit het om sy maagd te bewaar, hy doen goed. Daarom ook hy wat in die huwelik uitgee, doen goed, maar hy wat in die huwelik nie uitgee nie, doen beter. Ek ken 'n man, sy dogter wou baie graag trou, en is 'n baie gawe man, ek sê niks teen hom nie, maar ek dink net, die illustrasie pas nou hier. Sy dogter wou graag trou, sy het 'n begeerte gehad om te trou.
toe kom ou met wie sy toe nou uitgaan, hulle het meer ernstig geraak. Toe kom vra die jongman die oom, oom, kan ek met oom sy dochter trou? Toe sê hy nee, sy moet eerst klaar studeer. En in daai jaar, toe word die dochter swanger. Wat het dit te doen met vers 36 tot 38? Kom ek sê jou. Partyvertalings van vers 36 tot 38, soos die 33, die ou vertaling. Laat het klink asof, o wat hier gebeur is, Paulus sê, hier sê die jong meisie, ongetrouwd, en haar paas sê, nee, jy kan nie nou trou nie, maar sy wil graag trou. Paulus sê, paas, moet nie jou dochter terughou as sy wil trou, en sy te begeerte nie, laat hulle trou. Ander vertaling, soos die ESV, laat het klink of, nee man, hierdie gaan oor die man, die ou en die meisie. Hierdie ou wil graag trou, hy brand van begeerte, en hy het 'n sterk seksuele begeerte ook. Paulus sê, moet nie die verloving, aanskuif en verleng nie, moet nie die troudag uitstel nie, trou. Ek ken nou al twee daai is moontlik uit die Grieks, jy kan het enige manier vertaal. Ek gaan gaan met die tweede optie, om te sê, hierdie gaan oor die jong oukie, wat sê, het jy begeerte om te trou, sy het begeerte om te trou, hoekom uitstel, hoekom net die ding uittrek en die troudag aanskuif, trou, trou. Later gaan ek toch iets sê in 'n ander preek, oor die paase rol, 'n paase rol in die huwelik van sy dochter of sy seun. Die punt wat ek net wil maak, die toepassing hier, moenie vir jare verloof wees. Moenie vir jare met die ou uitgaan. Ek kan nie verstaan hoekom jong mense dit doen nie. Jy gaan uit en gaan uit en gaan uit. Is dit die regte meisie, ja of nee? Nee, los haar, ja, trou met haar. Selfde met mans. Is die regte man, trou met hom. Moenie die ding aanskuif as jou seksuele drange sterk is nie. Vers 36 sê vir jou, trou. Vers 9 het gesê, dit is beter om te trou as om te brand van begeerte. As jy self nie kan beheer nie, trou. Laat my dink aan Woudie Bakkum, ons het nou François het 'n boodskapie oor hom gestuur op die groep en gebid en die bid hier ook vir hom. Maar Woudie Bakkum, hy sê dat hy op 19-jarige ouderdom getrou het. En hier is hoekom. Hy sê, die slimste man in die Bybel het in sonde geval, Salomo. Een van die meest toegewyde mans in die Bybel het in seksuele sonde geval, David. En die sterkste man in die Bybel, Samson, het in seksuele sonde geval. Ek gaan nie 'n kans vat nie. En toe trou hy op 19. En is reg, ek het nie 'n probleem nie, party gaan sê hy is mal. Sê maar hy is mal. Sê maar hy is mal. Moet nie soos die wereldse mans wees nie. Jy weet die wereldse mans, en is dalk vroue ook, maar ek dink baie mans, hulle prooi, hulle is amper of die meisie die prooi is, die vrou die prooi is. Hulle soek die voordele van die huwelik, maar hy wil nie commit nie. Hy soek die voordele van die huwelik, maar eintlik wil hy nog enkel wees as dit hom pas. En so kom ons trek maar net saam met die meisie in. God is nie tevrede as jy die huwelik goedkoop ag nie. God is nie tevrede as jy maak asof saam bly, maar net dieselfde as getroud wees nie. Dit is nie dieselfde nie. Jy moet die huwelik heilig ag. En die huweliksbed moet rein bly. Hebreërs 13 vers 4, want God sal die egbrekers en die hoereerders oordeel. Dis strafbaar met die hel. As jy jouself kan beheer en jy is tevrede om enkel te bly, dan is dit reg. Vers 37. Hy wat in sy hart vasstaan, nie onder dwang verkeer nie. Hy het mag oor sy eie wil, so hy het selfbeheersing, en het in sy eie hart besluit het om sy mag te bewaar. Hy doen goed. Die enigste ding wat ek dan wil sê is, speel oop kaarte met die meisie. Speel oop kaarte met die man. En sê net, hoorie, ek gaan nie eintlik trou nie. Ek is reg om enkel te wees, en ek wil dit net vir jou sê, dat ons kan weet waar ons met mekaar staan, en jy kan aanbeweeg, jy kan iemand anders soek en trou, as jy graag wil trou. Ek is reg om enkel te bly, en vir alle omstandighede van vervolging of wat ook al anders. Maar, kom ons sê, jy wil graag trou, want iemand gaan nou hier een beswaar maak vanavond. En sê, ja, maar ek wil graag trou. Ek wil trou, ek het 'n seksuele begeerte. Ek bid vir 'n lewensmaat, maar die Here gee nie vir my een nie. Wat moet ek doen? En ek dink in daai geval, moet jy vers 7 onthou. Vers 7. Ek wens dat alle mense soos ek was, enkel, maar elkeen het sy eie genadegawe van God, die een so en die ander een weer anders. Die meeste mense, ek in kluis, tot hierdie week. Iemand het al voorheen die siening geneem, toe dink ek, nee, toe lees ek nou op en ek kyk na die tekst. Meeste mense sê, oor die gawe om enkel te wees.
So, dan moet je enkel blij. Je hebt geen begeerte om te trouwen, nie seksuele versoekings nie. O, jy het die gawe om getrouwd? Daai gawe van enkelskap is, juist enkel, dit beteken God het vir jou daai geskenk gegee op hierdie stadium. Dit is nie een straf nie. God het vir jou op die oomblik die geskenk gegee om enkel te wees. Dit is sy soevereine wil. Dit is sy wil vir jou leven op hierdie stadium. So sien God sy soevereine hand aan. Sien die Here sy hand aan. Dien om terwyl jy enkel is. Gebruik die geleenthede. Glo. Hy sal alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het, na sy voorneme geroep is, en jou deur hierdie beproeving van enkelskap, soos party mense die beproeving van een getrouwde lewe ook het, hy sal jou deur hierdie beproeving meer soos Jesus maak. Dit weer terug by my vriend. Hy sê vir my, so 'n paar jaar gelede, toe sê, ek lê op my bed aan 'n dag, en ek dink, hoekom is ek nog enkel? Hoekom is ek nog nie getrouwd nie? Ek is 38 jaar oud. En toe sê, ek weet, want God is soeverein. Ja, God het so besluit, vir my lewe op hierdie stadium, as 'n geskenk, nie as 'n straf nie. En dan vraag jy ook die Here, Here, help my om die versoeking vir seksuele sonde te oorkom. Help my om die versoeking te oorkom, die versoeking vir welis. Dit is moontlik om daai versoeking te oorkom. Glo, dit is moontlik, is wat hy selfde vriend gesê. Ek het Oktober was ek saam met hom gewees op 'n preektoer. Toe sê hy vir my in die kar, ons het toe nou baie gepraat, en hy het gepraat oor sy enkel lewe en getroude lewe, en toe sê hy vir my, hy werk nou met 'n jong oukie wat sukkel met seksuele versoeking en pornografie, en toe sê hy, dit is moontlik om my sonde te oorkom, terwyl jy enkel is. En hy het nie vir my gesê, ek weet dit uit ervaring nie, maar ek kon 2 en 2 by mekaar sit. Hy weet dit, want hy het oorkom. En dan as die Here jou kans gee om met 'n gelowige te trou, en as jou begeerte om met 'n Christen te trou, trou. Trou, vers 38 en 39, trou. Maar sê nou maar jy besluit, vir die redes wat gegee is in vers 26, daar is swaar tye, en Paulus sê in sulke tye, dalk wil jy oorweeg om nie te trou nie. Of die rede in vers 28, sjoe, om te trou is 'n hele omwenteling van my lewe. Dinge gaan baie anders wees, nou gaan nie altyd maklike tye wees nie. Of die rede in vers 32, wat Paulus gegee het, ek wil onverdeelde toewijding in die Here. As jy vir daai redes besluit, maar ek is tevrede om enkel te wees, ek wil nie trou nie. Dis reg, dis reg. Vers 38, hy wat in die huwelik uitgee, doen goed, nou dis die optie in die vertaling van die paal gee uit, of die ESV, hy wat trou, is goed. Of vers 38, hy wat besluit, kan nie trou nie, is ook goed. Is ook goed. So beide die huwelik en enkelskap is goed. Vers 7 het gesê, Dit is 'n gawe, die een het hierdie gawe, die een het daai gawe. Dit is goed om enkel te wees. Dit is goed om getrou te wees. François het 'n boekie vir my voorgestel, toe ek na die WhatsApp so uitstuur. Jy kan het gratis aflaai op Desiring God se webtuiste. Ek het gesien, dit is nie 'n verskriklike lang boek. Jy lees hom op die oomblik. En gee hom 'n thumbs up vir die boekie, goeie boekie. So dit is op John Piper se webtuiste, en die titel van die boekie is Not Yet Married. En die skrywer is Marshall Siegel, S-E-G-A-L, Siegel, Marshall Siegel. So kry daai boekie, lees dit om enkelskap, om jou enkelskap beter te verstaan. En dan wil ek jou ook aanmoedig, ek gaan nou preke doen oor seksuele reinheid, en ek hoop dit help, beide vir die getroudes, maar ook vir die enkel mense, en ek gaan 'n preek doen oor kies die regte lewensmaat. Hoe kies jy? Wie is die regte lewensmaat? Daaroor sal ek ook praat. En dit geef al help vir die wat nou graag wil trou. So die wat getrouwd is, ek is nou aan die einde, amper aan die einde hier, so die wat getrouwd is onder ons, bid vir die enkel mense. En dan sê jy vir die enkel mense, ek bid vir jou. En wat bid jy vir hulle? Moe nie net vir hulle bid vir hulle lewensmaat nie. Ja, jy kan dit ook bid en dit is nie verkeerd nie, maar moe nie net dit bid nie. Bid vir hulle unieke uitdagings. Bid vir hulle versoekings, bid dat die Here hulle help om tevrede te wees, vergenoeg te wees met hulle enkelskap, bid dat die Here hulle help om met groter ywer, hulle wat enkel is, hulle het ander geleenthede as ons, en miskien, daai wat Paulus sê, hulle kan 'n onverdeelde toewyding het, nie, ek moet my vrou, nou moet ek by my kinders uitkom, nee, gefokus, want dat daai voorreg en voordeel wat ons nie het as getroudes, en dan nooi hulle vir ete, en ek weet nou, jy kan nou die eerste keer na die preek, en ons hulle nooi vir ete, en dan vergeet ons hulle maar weer, Nooi hulle gereeld vir ete, vir kuier by jou huis, en moet nie hulle nooi, asseblief, hier is maar die swakste van die swakste, moet hulle nie nooi na jou huis, want jy wil hulle voorstel aan iemand wat rarig maar een flauw toewijding aan die Here het. Dis ok,
as hulle toegee en hulle sê dis reg, jy kan my mense, maar moenie hulle voorstel en hierdie ou man, hy is nie eens ernstig oor die Here nie. En nou stel jy hulle voor aan daai ou of hierdie meisie sê sy is ernstig oor die Here nie. En nou wil jy hierdie man gaan voorstel aan hierdie meisie. Net want hy is enkel en sy is enkel. Ooh. Skus daarvoor. Nooi hulle eenvoudig na jou huis toe net om 'n vriend vir hulle te wees. Nooi hulle na jou huis toe net om te gesels, om mekaar geestelik op te bou, geestelike gesprekke te hê, belang te stel in hulle lewe, hoe gaan dit by die werk en so aan en so voorts. Ek dink wyle Irving Steggles was die predikant van Birchley Baptist Church. Hy is verlede jaar was hy oorlede. Ek dink hy het hierdie ding beter as ek verstaan. Hy was enkel gewees. Nie getroud nie, nooit getroud nie. Ek weet hy was enkel, maar hy is nooit getroud nie, oom Melvin. Ja, hy is nooit getroud nie. Toe hy oorlede is, wat was hy, mid-70s omtrent? Ja, 76. En toe het ons 'n singles braai by ons huis. Onthou julle dit? 'N Enkel braai vir die enkel mense. Maar sien dit 'n braai vir die enkel mense nie. Dis nou eintlik om paar enkel mans ook te nooi en so aan. En toe hy dit hoor, want ons het hulle kerk ook gekontak, toe sê hy vir my, I hope it's not a matchmaking opportunity. En ek het gedink, ach, hy is nou 'n ouer man, hy verstaan nou nie mooi, weet hoe dinge deesdae werk nie. Maar ek sien nou wat hy bedoel. Want ons fokus vir die enkel mense ook, moet nie fokus vir, jy is ongetrouwd, dit is jou grootste probleem, jy is ongetrouwd. Jy moet trou. Nee, getroude mense en enkel mense, ons grootste fokus moet op ons verhouding met die Here wees, nie op getroud te raak nie. Enkel mense, enkellopende mense, het nie getroude mense nodig, om vir hulle te sê, jou enkelskap is 'n probleem, en die enigste manier om jou enkelskap op te los, is as iemand 'n ring aan jou vinger sit. Kom ons bid. Here, ek vra van harte, dat u die getroudes en die enkeles in die gemeente help, dat daar 'n mooi wisselwerking is, en eintlik hoef ons nie eens daai skeidslyn te maak nie. Maar ons is Christene, ons is u kinders, en dat ons mekaar bedien en groei, of ons enkel of getroud is, 'n onverdeelde toewyding aan die Here, en selfs die getroudes, ons moet aandag gee aan ons gesinne, maar dat het hart en siel vir ons wees om u te dien. En ek vra dat u seën neerdal op ons vanaand. Die wat getroud is, die wat nog nie getroud is nie, maak nie saak nie. Dat u naam in ons lewens verheerlik word. Amen.